Honor your father and your mother, as the Lord your God has commanded you, so that you may live long and that it may go well with you in the land the Lord your God is giving you. Goeiemôre maat en goeiemôre aan al ons mamas en papas wat saam kyk vandag. Ach, ek het mis die kinderkerk so en ek mis al die maats by die kinderkerk en ek sien uit om saam met julle groot partytjie te hou vir wanneer die kinderkerk weer begin, sodat ons al die verjaarsdae kan vier, wat ons in hierdie tyd nie saam met julle kon vier nie. Nou vandag se les gaan oor drie letters en dit is eer. Dit is net so klein woord, maar dit het so groot betekenis. Eer jou moeder en jou vader en al die gesagspersone wat in julle lewens gesit is. Mama, papa, jy kan miskien by ouma of oupa bly, of tannie of oom, al die persone wie regtig insaag in jou lewe het. En vandag gaan ons lekker gesels daaroor. En ek is opgewonde om dit met julle te deel en saam met die ander ooms en tannies, wat ook die les saam met ons gaan aanbied. Oom Marius en tannie Arien gaan die story vertel vir julle van Rut en Naomi. En onthou, Naomi was nie Rut se regte mama nie. Maar Rut het vir Naomi geëer. En dan het ons vir oom Martin en tannie Angela, wat saam met julle object les gaan doen, en dan ook tannie Hoop, die Bybelvers. Maar vandag wil ek nou net eers bietjie hier vir julle wys. Kyk net hierdie persent. Ek raak skoon opgewonde. Ek weet nie van julle nie, maar ek is mal oor persent en ek kan nie wag om hulle oop te maak nie. Nou dit is presies wat God vir ons gegee het. Hy het ons ouers as 'n geskenk gegee vir ons kinders. En ons moet hulle eer. En ek dink dit was baie moeilik in hierdie lockdown tyd, waar mama en papa miskien vir jou gesê het, maak skoon jou kamer, gaan was die skorrel goed, hel bietjie hier. Dan kan ons nekkies bietjie styf maak, nê? Nou vandag gaan ons bietjie meer leer daaroor. Goeienaand maats, ons het julle baie gemis hier by die kinderkerk. Ek is oom Marius en dit is Andre. Sê hallo Andre. Hallo. Ons gaan julle bietjie vandag vertel van hoe om iemand te eer. Tannie Arien sou hier gewees het, maar die lockdown het haar bietjie gevang. So ek het vir Andre weggesleep en sy het ons bietjie kom help. Andre, sê gou vir my nê, wat beteken dit as mens iemand eer? Ek sal dit nou lang sê, maar ek het 'n korter pad. Al die mense wat ouer as jy is. Ok, en as jy eer, wat moet jy met hulle doen, Andre? Jy moet hulle respek. Ja, jy moet respek hê vir hulle, nê? En iemand anders het ook al gesê, jy moet hulle behandel soos iets baie kosbaar of iets baie belangrik. Dis om iemand te eer. Wie dit gesê het, dit is 100% waar. Ek dink ook so, Andre. So vandag gaan ons 'n story vertel wat uit die Bybel uitkom. En dit gaan ook gaan oor iemand wat iemand anders baie geëer het, baie respek vir haar getoon het. En hierdie story gaan oor Naomi en Rut. Naomi was Rut se skoonma. Weet jy wat se skoonma, Andre? Nee, ek is nie doodseker nie. Dink so bietjie. Ek dink dit is iemand wat, ja, ek is nie seker nie. Iemand se skoonma, dit is my man of my vrou se ma, my skoonma. Okay. En die story gaan oor 'n skoonma wat baie geëerd was deur iemand. So kom ons gaan terug na die Bybelstorie toe. Daar was 'n man en 'n vrou. Hulle name was Elimelech en Naomi. En hulle het gebly in 'n plek Juda, waar die Israeliete was. Was Juda 'n land van God? Wel, 'n dorp van God? Ja, dit is 'n deel waar die Israeliete gebly het, nee, en hulle het God gedien. Dis nou in die Ou Testament, dis nou voor Jesus gekom het. Maar raai wat het toe nou daar gebeur? Daar het hongersnood gekom. Hongersnood is mos as die dorp nie so baie kos en water het nie. Ja, hulle het baie swaar gekry. Hulle het nie 'n Spar of 'n Checkers gegaan en gou iets gaan koop nie. Daar was niks om te eet nie. Die diere het letterlik dood gegaan. Almal, selfs die mense kan dood gaan, so honger en dors is hulle. Veral van dors. Ja. En 3 dae en jy's
Ja, mens kan vir 'n klomp daar sonder kos regkom, maar nie sonder water nie, nê. Ja. So toe hoor oom Elimelech en tannie Naomi, hoor jy, aan die ander kant is 'n land Moab. En Moab is 'n baie snaakse naam. Ja, dis 'n snaakse naam. Die Bybel het snaakse name gehad. Maar hulle hoor toe daar in Moab is daar miskien bietjie kos. En hulle het twee seuns gehad en almal klim op die wa. Hulle het nie karre gehad soos ons nie. So dit het seker baie lank gevat. Ja, baie lank en dink nie, dis warm en hulle het nie kos nie. Hulle het nie water nie, so dit was dalk nie baie lekker nie. Ja, maar hulle almal gaan toe na Moab toe en hulle het twee seuns gehad wat ook saam met hulle na Moab toe gegaan het. Weet papa wat was hulle name? Weet jy die Bybel sê nie wat hulle name was nie. Maar ons weet net hulle twee seuns gehad en almal gaan toe na Moab toe. En raai wat in Moab dink ek was daar bietjie meer kos want hulle het daarom oor die weg gekom sodanig dat hulle die twee seuns het vir elkeen toe 'n vrou gekry. Weet papa wat hulle name is? Ja, gelukkig sê die Bybel wat hulle name is. Hulle name was Orpa en Rut. Daar is weer eens 'n baie snaakse naam. Orpa en Rut was nie Israeliete nie, hulle was Moabiete. So ek dink nie hulle die Here gedien nie. Moabiete. Wat is dit? Die Moabiete. Moabiete. Ja. Is glo seker nie in God nie. Nee, hulle het in afgode en goetertjies geglo. Maar hulle het toe getrou met die twee seuns. Magonnetjie Piet, raai wat het gebeur? Oom Elimelech is dood. Ai. En 'n rukkie later al twee seuns. Dalk nie goeie gene gewees nie. Nee. Ja. Daar so staan die Naomi alleen. Sy is 'n weduwee. Weet jy wat 'n weduwee? Dit is as iemand nie 'n man het nie. Ja, die tannie se man is dood. My juffrou het dit al vir my geleer. Rara. Ja. Wat sê die Bybel vir mense van weduwees? Weet jy wat sê die Bybel vir mense van weduwees? Nee, nie regtig nie. Die Bybel, die Here het 'n sagte plekkie vir weduwees en weeskinders. Hy sê in die Bybel pertinent, sorg vir die weduwees en die weeskinders. Die Here het 'n ekstra sagte plekkie vir daai mense. En dit staan sekerlik in die Bybel. Absoluut, absoluut. Nou ja, tannie Naomi is 'n weduwee en sy het die twee dogters gehad, Naomi en Rut. En hulle is toe die enigste familie wat hulle het, wat tannie Naomi het. Dit sou seker sleg wees. Ja, dit was nie vir seker lekker nie. Want by ons kan ons by baie mense gaan kuier, maar hulle is seker nie dieselfde nie. Ja, ek dink so, want tannie Naomi kom nie eers van daai land nie, so sy dalk nie baie mense geken. Ja, dit sou sleg wees. Ja, maar toe kry hulle wonderlike nuus. Kan jy dink wat se nuus het hulle gekry? Laat ek raai. Raai so 'n bietjie. Die ander dorp, wat is sy naam? Juda. Het nog meer kos gekry as die ander dorp waar hulle was. Ja, dan Moab. Die goeie nuus het gekom, God is besig om die Israeliete te help en daar is nou weer kos in Juda. God is seker baie sterk om dit te doen. Ja, God kan enigiets doen. Ja. En tannie Naomi is verskriklik opgewonde en sy wil dadelik haar goedjies pak. Maar o, Gonna, wat nou van haar twee dogters? Hulle gaan sy baie hartseer wees. Ja, sy sê toe vir hulle, man, kom ons gaan terug Juda toe, want daar is lekker kos. Ek sou dit gedoen het, al glo ek nie in God nie, ja. Want daar is meer kos. Ja. Maar gelukkig glo ek nou in God. Precies. Eintlik het sy vir hulle gesê, ek wil terug gaan Juda toe, maar weet jy wat, julle families is hier in Moab. Gaan terug na julle families toe. En dan kan jy by hulle bly, want jy ken mos daai mense. Ja. En die twee dogters sê, nee tannie Naomi, nee, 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 ons gaan jou nie los nie, ons gaan saam met jou na Juda. En al twee het seker saam gegaan of wat? Nee, tannie Naomi kry hulle toe so jammer, sy sê vir hulle, regtig man, gaan terug na julle families toe. Julle ken die mense hier in Moab en julle het groot geword in Moab, bly by julle families. En wat toe gebeur, tannie Orpa? Sy besluit, ja,
sy wil terug na haar familie toe, en sy gaan terug na haar familie toe. Want daar seker niemand om by te gaan kuier nie. Ja, sy daar... moet seker paar vriende, nie, maar moet nie so baie nie. Ja, so want alle familie is in Moab, en sy besluit, ok, sy gaan terug na familie in Moab toe. Maar weet jy wat sy rit? Sy sê dan nie na oomie, daar is nie een manier nie. Jy kan op jou kop staan, en met jou tone waai, maar ek gaan saam met jou Juda toe. Ek denk nie dat hy precies op die Bybel gestaan nie. Maar dis omtrent amper wat gebeur het. Sy sê dan nie na oomie, sê van nee, rit, ga terug na jou familie toe, en rit sê, nee ma, ons is familie, ons is al wat ons het, ek gaan jou nie los nie. Jy is my familie. Dis nou om iemand te eer, nee. Deur dik en din, maak die saak hoe sleg het gaan nie, of het jou of jy jou familie moet los nie, sy het besluit, sy gaan haar skoonma eer. Ek sou ook saam gegaan het, want dit is die enigste familie. Ja, kyk maar, Rut het familie nog in Moab gehad. So sy het eindelijk besluit, ek gaan hulle los, want ek eer my skoonma. Ja, dis die regte Dit is regtig 'n voorbeeld wat sy vir ons gee. En wat se naam? Nou, oomie sê toe reg, ou Rut, kom saam. Ek dink sy was so 'n bietjie bly, want sy was ook lief vir haar skoondogters. En hulle gaan terug na Juda toe, en raai wat het daar gebeur? Weet jy? Nee. Die Here het so vir hulle gesorg, nee. Die Here het vir Rut 'n man gegee, en vir hulle kos gegee, en nie lank daarna nie, toe kry sy sommer 'n seun ook. Dit is goeie nuus. Goeie nuus, dit gaan sommer toe baie goed met ou Rut. En Rut en haar man was baie lief vir tannie Naomi. En hulle het vir haar baie mooi gesorg. Hulle het haar nie gelos nie, hulle het vir haar opgepas en gesorg tot sy baie, baie oud was. Dit is oulik. Dit is oulik. Ek en jy kan bietjie leer, daar soos moes sulke grappies van mense skoonmaas. Het jy al gehoor van sulke grappies? Nee, maar anyway, nee, ons gaan hulle nie nou hier vertel nie. Ja. Is nie baie christelik nie. Maar mes moet mense, skoon mense, met jou ma en jou pa en jou skoonma en jou skoonma, pa eer, net soos dan die Rut ons geleer. Al is het nie jou eie bloed nie, jy moet nog steeds. Ja, precies. Soos wat die story vir ons sê. Yes. Ok, maaikies, ons wil vir julle sê vastbyt met hierdie lockdown, ons allemaal byt vas, en een van die dag het ons allemaal ponytails, want ons mag nie hare snij nie, maar ons mis julle baie, ons kan nie wacht meer te sien nie by die kinderkerk nie, hoor. Gaan lees hierdie story saam met jou mama en papa, dit staan in Rut 1 en Rut 4, Rut 1 en Rut 4. Kobaie maaikies, sien julle weer. Hallo en al die maats, papas en mamas. Ons mis julle allemaal vreselik baie, en ons is so opgewonde om vandag hierdie boodskap met julle te deel. Vandaagse boodskap gaan oor eer jou papa en mama. Dit is die vyfde gebod. Vir ons kleiner maats is hierdie 'n vreselike woord, maar kom ons kyk wat dit beteken. Ek en Tannie Angela gaan 'n paar dingetjies wat by die huis gebeur vir julle wys. En dan sal ons kleiner maats mooi verstaan, wat bedoel ons as ons sê eer vir papa en mama. Soms gebeur dit dat papa en mama kwaad word, vooral as hulle vir Boetie en Sissie vra om vir hulle iets te doen, en Boetie en Sissie hoor nie of gee nie aandag nie. So kom ons kyk aan papa en mama se gesigsuitdrukking, hoe hulle daaroor voel. Iets wat dalk nie nou gebeur het hierdie week nie, maar beslis van maandag af gaan gebeur, of dalk die week daarna, is die volgende woorde, as papa roep, Boeta, jy moet opstaan, dis skool, of mama sê, Sissie, jy moet nog jou hare doen, ons gaan laat wees, watter gesig dink julle, gaan papa of mama dan hê? Ja, beslis die frons, want dan gaan hulle nie gelukkig wees nie, of, watter gesig dink julle, gaan papa hê, as hy aan mekaar roep, Boeta, kom help my gou, Boeta, kom help my, en Boeta, finish net die laaste stage van sy speelietjie, beslis die fronsgesiggie. So as die fronsgesiggie uitkom, is papa en mama nie gelukkig nie. Maar is nie net hulle nie, Jesus is ook nie gelukkig nie. En Jesus het papa en mama daar gestel om ons kleintjies te leer. Kom ons kyk eerder, hoe kan ons 'n gelukkige gesiggie op een van hulle, of al twee van hulle kry, as mama 'n lekker bord kos gemaak het, en jou hele bord kos opeet,
en omloop en haar stywe drukkie gee en vertel hoe lekker die kos was. Watter gesig dink julle het sy dan? Ja, beslis die glimlag gesiggie. Of hoe dink julle lyk papa se gesig as hy in die erf inry en Boeta het al die gras gesny sonder dat hy gevra is? Ja, beslis ook die glimlag gesiggie. En as ons so tevrede glimlag op papa en mama se gesig het, weet julle wat? Dieselfde tevrede glimlag is op Jesus se gesig. So as ons papa en mama eer, is ons harte gelukkig en papa en mama se hart is gelukkig en Jesus se hart is ook gelukkig. Hallo maatjies, yes, ons mis julle by die kinderkerk, maar nie te min nie, Tannie Hoop gaan vandag vir julle 'n bietjie die memory verse leer. So, kom ons doen dit 'n bietjie op kamera, bietjie anders, dis bietjie iets nuuts, maar weet julle wat? Kom ons kyk. Ek gaan nou vir julle gou uit die Bybel uit dit lees, my Bybel kry, ek hoop julle het julle Bybels, julle weet mos, Tannie Hoop soek julle Bybels, nee, ons gaan nie oorlog toe sonder ons wapens nie, nee. So, kry gou julle Bybels, en dan draai julle gou vir my, blaai vir my na Exodus 20 vers 12 toe. Ek gee julle gou kans. Gou. Exodus is die tweede boek in die Bybel, hoor? Gou. Gee julle 5 minute, 2 minute, 3 minute, 1 minuut. Het julle dit? Het julle dit? Mamas, help gou julle kinders. Gou, help hulle. OK, cool. Almal het dit. Shots. Alright. Daar staan. Wag. Oeh, kan nie lees nie. Gaan my haarkie brille hier aan kry. Okay. As hy, nou sien ek al julle maatjies mooi, jesie, ek mis julle. Okay, daar staan. Eer jou vader en jou moeder. O, Gonna, luister weer mooi. Eer jou vader en jou moeder. Hoor julle dit? O, Gonna, kom ons lees weer. Eer jou vader en jou moeder. Luister mooi. Eer jou vader en jou moeder. Ek dink ons het 'n probleem. Weet julle wat beteken dit? Ons moet vir hulle luister. Wie van julle luister vir julle mamas en papas? O, Gonna. Ish, ek luister nie vir myne nie. Maar okay, maar nou gaan ons die memory verse leer. So nou gaan julle leer wat die Bybel sê, nê? So ons moet doen wat die Bybel sê. Okay. So kom ons gaan aan. Eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag word. In die land wat die Here jou God aan jou gee. Exodus 20 vers 12. OK. So die Bybel sê: Eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Exodus 20 vers 12. OK. Eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God jou gee. Exodus 20 vers 12. Kom ons kyk, wie kan dans? Almal van julle kan dans. So, ek daag julle uit. Elkeen van julle se mamas het fone, nê? Nee. Maar meeste van julle het ook julle eie fone. So, ek wil hê julle moet nou vir my 'n dans move uitwerk. Ek gaan vir julle 'n voorbeeld gee. Enigiets man, rap hom. Julle kan mos rap. Of hip hop. Of wat is hierdie ander ding wat julle doen? Julle shuffle en julle al hierdie snaakse moves wat julle so doen as julle hier voor dans en dit. Nou, gooi dit vir my alles in een, nê? Nee? En dan moet julle mamas die video's vir my stuur na Tannie Liefde toe. Dan gaan Tannie Liefde dit vir my stuur en dan gaan ek sien wie het die beste dance move uitgekies en daai maatjie gaan 'n persent by Tannie Hoop kry. OK. Ek challenge julle. So, julle kan of sê eer jou vader en jou moeder. Dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gegee het. OK.
Nou, as ek kan dans, kan jylle dans. Of jy kan sê, eer jou vader en jou moeder, dat jy daar verleng mag word. In die land waar die Heere jou God vir jou gegee het. Exodus 20 vers 12. Het jylle dit? Oké. Gaan jylle dit vir my doen? Alright. Nou, Tannie Hoop het vir jylle twee idees gegee. So jylle moet nou jylle eie dance moves uitwerk. Jylle moet of rap, of hiphop, of enig iets anders. Ek wil nie goed hê soos Exodus 20 vers 12, sulke goed nie. Iets helemaal niets hierdie keer. Alright. So jylle gaan of hiphop, of jylle gaan shuffle, of jylle gaan rap, of enig iets. Oké, okay, cool. Het jylle dit? Lief vir jylle, sien jylle volgende keer. Bye! Nou ja, maat, ons het heerlik gekuier, saam met al die tannies en ooms, wat ons bykie meer geleer het, oor wat het beteken om ons ouers en mense in gesag te eer. Maar as jy nou voel, jy het miskien dit nie so goed reg gekry in hierdie tyd nie. Man, is dit makkelijk. Jy kan net na die Here toe gaan en sê, Here, vergewe my hoe ek opgetree het teenoor mama of papa of ouma of oupa. En Here kom en hy was jou hart skoon. En gaan na mama of papa toe en sê, vergewe my dat ek so opgetree het. En dan is alles weer reg. Maar dan probeer ons het net nie weer doen nie. Nee. So kom ek daag julle uit in hierdie tyd vorentoe. Volgende week, volgende maand, om as ma en pa, of ouma en oupa, of tannie en oom, met julle praat, om dadelijk die eerste keer te luister. En sien net wat sy vrugte dit sal afwerk in jou leven. So onthou, God het jou ouers as die grootste geskenk gegee, en ons moet hulle eer. Want God is lief vir mama en papa, en die gesagspersone in jou leven, so moet ons hulle ook lief hê. So kom ons bid saam. Dankie Here vir die geskenk wat U vir ons gegee het, en dit is vir ons ouers en mense in ons lewens, vir wie een gesagsposisie bo ons gesit het. Dankie Here dat U ons leer om hulle te eer, want dit is wat U in die woord sê, sodat ons 'n lang lewe mag hê. So Vader, help elke maatjie in hierdie tyd om dit reg te kry en ook so dit te doen en toe te pas. Here, seën elke maat wat hierna luister en elke mama en papa. En dankie Here, Vader, laat U ons voetspore rig en dat ons ligdraers vir die koninkryk sal wees. Ek vra dit in Jesus naam. En almal sê, Amen. So sal dit wees. 'N geseënde week vir julle. Bless julle.